Hi, ek's Kurt Darren. Ek staan hier in SA Rugby se kantoor in Kaapstad en daar is 'n buzz oor die Wêreldbeker 2015. Ek kan nie wag want ek is op pad Londen toe saam met die Springbokke. Jy kan ook die kans kry. Jy kan weer beleef wat gebeur het in 1995. Onthou jy? Waar was jy dan? 2007. Kom ons maak dit 'n driekens. So jy kan saam met my in Londen wees 2015 en onthou hashtag Homeground Advantage. Ondersteun ons bokke en kom saam met my op toer na Londen toe. SARugbytravel.com. Nog net 'n paar plekke oor. Kom saam. Kyk net hierdie legendes, 100 toetse. Percy Montgomery, John Smith, Victor Matfield, Brian Banner, Jean de Villiers. Ek is 'n kaptein op pad Londen toe, maar wie gaan die Springbok kaptein wees in 2015? Kaptein! Miskien? Kaptein! Kaptein! Kaptein, span die seile.